Hallo en welkom by hierdie EASA-pos video wat jou wys hoe om drankwinkels en kroë te bestuur, voorraad op te neem en pakgroottes te pak. So, in 'n drankwinkel of 'n taverne, kan jy byvoorbeeld 'n Kastele Ligget blikkie van 500 ml verkoop. Jy kan dit los verkoop, jy kan dit as 'n enkele eenheid verkoop, jy kan dit as 'n sixpack verkoop, jy kan dit ook as 'n kase verkoop. En so moet voorraad vir pakgroottes en lotte bestuur word. So eerstens, kom ons gaan na die agterkantoor en skep eers die enkele eenheid. Kasteel. Ligte blikkie, 500 ml. Wat ons sal doen, is dat ons die streepieskode vir die enkele blikkie sal skandeer. Ek weet nie wat die kosprys is nie, maar ek gaan dit net R11.50 maak. En kom ons sê ons verkoop dit vir R16. Ek gaan dit stoor en opdateer. Jy skep altyd eers jou enkele eenheid. In EASA pos, jou voorraad of inventaris word altyd in die enkele eenheid gehou. Kom ons voeg die sixpack by. Kastele Ligget, blikkie 500 ml 6-pak. Sixpack. Wat ons gaan doen, is dat ons die streepieskode op die sixpack sal skandeer. Maak dit 'n pakitem. Kom ons koppel dit aan die enkelsnit. Ek gaan die streepieskode op die enkele blikkie skandeer sodat dit dit korrek optel. Hoeveel eenhede is daar in hierdie 6-pak? Daar is 6. So spaar ons dit. Dit het eintlik die kosprys van die enkele blikkie geneem en dit in die totale koste hier ingesluit. So jou koste word bepaal deur jou enkele eenheid. Jou verkoopprys kan wees wat jy ook al besluit. Kom ons sê maar net ons verkoop dit vir R110. Laat ons dit stoor en opdateer. As ons 'n pakgrootte vir 'n kissie wou skep, kon ons dit doen. Ek gaan en nuwes byvoeg. R500 ml. Kom ons sê 24. Ek het dit nie by my nie, so ek gaan net die streepieskode daarvoor genereer, en ons gaan dit 'n pakitem noem, en ons gaan dit koppel aan. Ek gaan my enkele eenheid weer skandeer, en ek gaan dit kies. En hoeveel is hier binne? Daar is 24. So kom ons spaar, en waarvoor verkoop ons dit? Kom ons sê ons verkoop dit vir 324. Stoor en werk op. Kom ons sit voorraad op die enkele item. So as ek daarna soek, gaan ek die streepieskode skandeerder gebruik, want dit is eenvoudiger en dit net kies. Ons gaan sê ons het een saak in voorraad. So ons gaan 24 oorskryf. So nou het ons 24 enkele eenhede in voorraad, een kas. Kom ons stoor dit. Kom ons gaan na die verkooppunt en verkoop. Kom ons verkoop een blikkie, en ek gaan 'n 6-pak verkoop. Goed, en kom ons sê hulle betaal ons kontant. So daar het jy dit, dis 150. Kom ons gaan na die kontantopgraderingsverslag se omset. Ek gaan net die stelsel kontant opbou sodat die voorraad deurgedra kan word. Ons gaan nou na die agterkantoor en ons gaan na die verslae kyk. So as jy na die verkope vir vandag kyk, sal jy sien ons het een enkele eenheid verkoop, en dit was die koste, dit was die totale koste, dit was die verkoopswaarde, en dit was die wins wat ons gemaak het. As ons na die sitpak kyk, was dit die verkoopprys, dit was die kosprys, en dit is die wins. Dit is die produkte wat verkoop is. En as ons na die voorraadverslae kyk, al die voorraad wat voorhande is. Jy sal sien, net die enigste enkele blikkie is hier. Die 6-pak en die 24-pak wat ons geskep het, is nie hier nie, want jou voorraad word op jou enkele eenheid gehou, so slegs die enkele eenheid is hier. Ons het 24 in voorraad gehad. Ons het een sitpak en ons het 'n enkel pak verkoop, wat 7 is, so 24 minus 7 is 17. Dit is jou voorraad byderhand. En dis basies hoe jy pakgroottes in EASA pos vir drankwinkels en kroeë bestuur. Dankie vir die kyk.